So ek meet nou hier vir my van my konstruksielyn af 86 op. Ja, 86. En ek trek vir my daar 'n konstruksielyn. So oor 86. So hierdie is 86. Nou, kyk ons het nou hierdie afstand, sy hoogte basies van die, soos wat die, hierdie is die vooraansig, so hierdie deel gaan ons nou so draai en neergesit word. Dan het ons nou 86, wat is die afstand so wat ons nodig gaan hê? Dis 63 plus 16 is 79. 79, so ons meet, ek moet nie my laptop so drukkie, 9, 9, ek weet nie hoekom julle wil so weet wat al my goed kos nie. Wat in my finansiële lewe aangaan is my saak. Hierdie ene is, ek het gewees seker maak, 79. Hierso, as ons weer kyk na die vraag, hierdie stukkie gaan ons mos nou die kant van sien. Stem julle saam? So ons moet nou eers daai diepte kry wat 16 is. So van hierdie afstand, hierso punt wat ek nou net gekry het, meet ek 16 terug. 16 en dan trek ek hom vir my ligte konstruksie op. As ons nou hier kyk, wys hulle vir ons, julle, hierso is 'n seshoek as ek reg kyk, en hulle sê vir my, hier van die kant af tot by sy middelpunt is dit 13. So ek meet hierso van hierdie konstruksie af 13 links, 13, en hoeveel gaan hy op? Waar is sy middel so, dis die helfte van 86, dis 43. So ek meet 43 op. So, en dan trek ek vir my 'n senterlyn, want dis 'n, daar's 'n sirkel betrokke. So, hy is 13 die kant toe, en 43 op. So 13 in, 43 op. As ek nou aangaan, om 'n seshoek te teken, hulle sê vir my, die sy is 15. Die sy is 15, so ek stel my passer op 15. Stel jou passer op 15. My passer is op 15 gestel, ek sit hom daar in my senterlyn neer en ek trek vir my konstruksie sirkel. Waarom ben jy dan nie so uit? Waarom ben jy maklik so? Jy gaan oor die lyn. Dis reg, hy moet. Hy gaan oorgaan. En dan kyk ons, waar is die sterk, wil jy eers die sirkel klaar maak, okay? Dan kyk ons na waar lê die, watse punte raak aan die senterlyne. Soos hier kyk, sien jy die punt raak nie aan die kant, die senterlyn wat so lê nie. Hy raak nie aan daai senterlyn nie. Hy raak aan die senterlyn wat so lê. So hy raak aan die senterlyn. Omdat hy aan daai senterlyn raak, vat jy jou passer, sit hom daar waar die sirkel en die senterlyn kruis. Ons kap af. Hy is nog steeds op dieselfde grootte. 15, Demi, Bobo. En daar. Nou verbind ek net my punte. Dis die sommer Vrydag, Maandag. Maar die bol. Raak rustig. Maar jy kan met die bol. Niks. Ek sal nie weet. Met die bol sit. Hoe weet jy ek is met die bol? Hoe weet jy ek is met die bol? So, ons gaan nou hier aan. Hierdie deel kan ons sien raak van die punt tot die punt en net omdat hy 'n sirkel maak, daar is geen voue nie. Hy gaan egalig. Wat beteken hierdie agterkant en daar waar die vou maak, kan ons ook donker trek. Daar is donker en hier is donker. En dan kan ons ook die hele buitelyn so van daar tot daar donker trek en dieselfde vir hier. Hulle sê ook, kom ons fokus. Hulle sê ook hierso, hierdie rib is 15 groot. Nou wat is, hy gaan bo by die senterlyn, so wat is die helfte van 15? 7.5. 7.5. So hier oor my middelpunt meet ek 7.5 op en 7.5 af. Hey, sst, nou. 7.5 en die kant toe ook 7.5. Hoe ver gaan hy in? Hy gaan 'n volle 26 in, so van die lyn af meet ek 26. Daar's te veel leerders wat rondloop. Nou, kyk, so dan wys hulle hierso is 'n sirkeltjie wat 'n deursnee deursnee 10 het. So, hy lê in die middel. Kom ons fokus, luister wat ek wys. Hy lê in die middel. Ons het klaar hierdie senterlyn mos nou al gekry, die middel van daai. Ons wil nou die middel van 16 kry, is 8. So hier op hierdie blokkie meet ek 8. En ek trek vir my daar my senterlyn. En daai blokkie het 'n deursnee van 10. So, omdat hy 'n nou, daai sirkeltjie het 'n deursnee van 10, so ek moet nou my passer op 5 gaan stel. Nog nooit die lig was lewe. Of jy gebruik 'n sirkelstensel. Jy sal vir jou 'n sirkelstensel moet aanskaf. Daarso, stel hom op 5. Sakka. Nee, sirkelstensel. Juffrou, ek kan die ding in die eksamen nog wat. Die sirkelstensel, ja? Also is, daar is hy. Ek gaan net my sirkelstensel gebruik om hom. So jy gebruik op jou sirkelstensel die nommer 10 en ons lyn hom mooi op dat die, kom ons fokus, dat die kolletjies mooi raak. So, hierso het ons nou ons bo-aansig klaar. Alright, so ons het, laaste, dankie julle, kom nou. Ons het, hierdie sirkel het ons vir ons getrek van 15, en toe het ek hier, my punt hier neergesit, wat ook 15 is, en die sirkel afgekap, en die sirkel afgekap. Toe het ek hom hier neergesit, en my sirkel afgekap, en sirkel afgekap. Dan kan ek nou my buitekante alles donker trek. Ok, julle praat te veel. Ons het nou klaar die helfte, hierdie deel se helfte het ons gekry. Ons moet nou, ouens, ons gaan nou die helfte van hierdie blokkie kry wat 16 is, so die helfte van 16 is 8. Ek meet nou vir my 8, hierso. En dan trek ek vir my senterlyn so op, want ek wil die helfte kry. Lang, kort, lang, kort, lang, kort, lang. Ek wil, volgende wil ek nou hierdie sirkeltjie daarin kry. Nou daar is verskillende maniere, of jy kan 'n sirkelstensel gebruik. Ek sal aanraai gebruik die sirkelstensel. Hierdie is die sirkelstensel. En dan het hy 'n deursnee van 10. So met 'n sirkelstensel gebruik ons altyd die deursnee. So ek gaan deursnee 10 gebruik, daai sirkeltjie. Ek sit hom dat hy mooi oplyn, daai kolletjies. Hy het sulke kolletjies en streepies, moet oplyn met my senterlyn se kolletjies en streepies. Dan kan ek hom inteken. Of jy kan jou passer gebruik, jy stel jou passer op 5. Ek het vir my passer kry. Jy stel jou passer op 5. Op 5, en dan sit jy hom op hy senter neer en jy trek vir jou sirkel in. So dit is die twee maniere hoe jy dit kan kry. Omdat hy so klein is, sal ek sê, gebruik 'n sirkelstensel. Nou is, ek wil net gou my bo-aansig, hierdie deel hierso tot teen aan my seshoek, sien daar tot hy my seshoek raak, en dan weer tot waar hy my seshoek raak, daai lyne is donker. Hulle wys vir ons, hierso is 'n rib, hierso, ons weet die rib se grootte is 15, wat ons klaar het, wat ons nou ook 15 daar is van daai sy. Ons soek sy lengte van hier af is 26. So ek meet hier op my, julle, ek praat alleen, ek meet hier op my ding van daar af 26, reg, van hier af. So, ek wag nou. Ek trek vir my hier, daar, my konstruksie, en ek weet, hulle het gesê hy is 15, wat die sy grootte is, so ek kan net hierdie sy grootte oorvat. Hey, Jordan. Ons beweeg nou na die vooraansig toe. So as jy kyk na, as ons kyk na ons vooraansig, wil ons hierdie lyne, oral wat ons gaan sien, of wat Kom ek teken eers net gou my snitlyn in, dat julle beter kan verstaan wat ek vir julle sê. Ja, snylyn. A. A. Hy sny daar. Wat beteken ons vat hierdie ding, ons sny hom so in die helfte en ons vat die voorkant weg. Dan vat jy af alles waar die snylyn aan raak. So, hierdie deel sny hy mos, ons sien hom, ons bring hom af. Hierdie sirkeltjie, daai gat sien ons bring hom af. Hy raak hier ook, bring hom af. Dan die rib, hierdie deel daar, raak hy, ons sny hom, ons bring hom af. Hierso ook, bring hom af. Die seshoek, kyk nou net gou mooi, ek bring nie die konstruksie sirkel van die seshoek af nie, ek bring die seshoek se kant af. Kyk, nou as ons kyk na die vraag, ons wil daai totale hoogte hê, want hy sny mos nou daar, kom ek teken net vir my sny, sien daar sny hy, so deur. Hy sny so, kyk. Ons gaan hierdie totale hoogte sien, wat 18 plus 82 is, nee, 8 is 90, is 100, 100 plus 22, 122. So ek meet van my konstruksielyn af, 122 af. 122 meet ek af. En ek trek vir my konstruksielyn hieronder waar my lyn gaan wees, en ek gaan net gou my lyne ook verder verleng. My konstruksielyn was nie eers tot daar. Oh, die een is 2 is tot daar verleng. Goed, so dan, as ons kyk is hierdie wysie onder, so die onderkant gaan ek definitief alles sien. Ek kan dan definitief vir my hier heel onder, hierdie deel, hierdie lyn van waar hy begin tot waar hy eindig donker trek. En dan, hoe hoog gaan hy op, is 18, so ek meet van daar waar ek donker getrek het, 18 op. Nou moet ek hom maak met die hier. 18 op, en dan kan ek daai kant ook donker trek. Ek gaan dan dus vir my hiervan af, wat ek nou my hoogte gekry het vir my buis, 'n konstruksie trek tot daar, tot waar hierdie buis sou kom. Hierdie deel wys hy gaan op tot die bo, so ek kan hom hier vanaf onder tot daarbo donker trek. Heel bo, donker. Heel bo. En dan gaan ek ook hierdie deel, want hy gaan, so, ons het nou hierdie totale hoogte gemeet wat 122 was, en omdat hy hier sny, weet ek hier van agter, hier van onder af, gaan hy 122 op. So ek trek sommer klaar hierdie agterste lyn donker. Dan gaan hy voor net af tot by hierdie basis. Sien julle, gaan net hier voor tot daar. So hierdie voorste ene, in lyn met hom, trek ek net af tot op die basishoogte wat ons nou net gemeet het van 8. Nou, omdat hy sny, beteken dit ons gaan nou hierdie vierkant hier binne sien. Hoe hoog is die vierkant van bo af? Hulle sê vir ons hier in die middel is 22. So ons moet eers daai senterlyn kry. Ek gaan dan van hier af, van die bo af 22 afmeet. En ek kry vir my my senterlyn. So ek het van hier bo af 22 afgemeet om my senterlyn te kry. Lang kaart lank. So ons het nou, julle, dan teken ons nou die, hulle sê vir ons die vierkant het 'n sylengte van 20. Ons het nou die middel gekry, die middel. So om die sykante van die vierkant te kry, moet ek 10 op en 10 afmeet. 10 op, 10 af, en ek het mos nou die ding gesny, so ek gaan dit definitief donker sien. Omdat ek gesien het, of gesny het, gaan ek die gat sien, maar hier is mos nou 'n sirkelgat ook wat hier inkom, wat ons daar het. Julle. Laat my skirt! Wil jy oppak? Ja, sit jy stuur jy. Stuur jy op plan. Stuur op die groep. As dit 'n groep is, dan moet jy vir ons sê op YouTube. Wat moet jy sê? Dankie vir die baie. Ek moet sê op YouTube. Hierdie een is 45 hoog. Jy moet daar jou sakke soek. Ja. Oh, kan jy maar sê iets? Ha? Jy moet by my teken. Ja. Ja, vir my pa moet my weg. Ja, die lang man. Lang man. Pa. Juffrou sê nou hoe sy op stuur. Maar lagi kan alleen. Baie kind. Mooi nou laai kind.